Ons liggame het gesonde voedsel nodig sodat ons kan groei. Ons moet elke dag van elkeen van die voedselgroepe eet. As ons nie gesonde voedsel eet nie, kan ons baie siek word. Hallo, my naam is Emily. Ek is 8 jaar oud. Ek eet gesond. Ek eet al 5 voedselgroepe. Groente en vrugte. Groente en vrugte is plante wat ons kan eet. Hulle is propvol minerale en vitamiene. 'n Appel 'n dag laat die dokter wag. 'n Peer so sag laat jou breed glimlag. Arbei en lemoen, komkommers en pampoen. Ek eet vrugte en groente elke seisoen. Ek wens, ek wens, ek was 'n groot pampoen. Dan weet ek wat ek sou doen. Ek sou rol en rol van Bloemfontein tot in die see, net om die haie skrik te gee. Vleis. My gunsteling. Vleis gee vir ons proteïene. Ons het proteïene nodig om sterk te word en om te groei. Graankosse. Dit is soos brood, rys en pap. Graankosse word van graan gemaak. Grane soos koring, mielies en sorghum. Melk, fantastiese melk. Wat sal ek doen daar sonder? Dis heerlik en heilsaam en boonop so goed vir jou. Melk, fantastiese waarde en heilsame melk, fantastiese melk. Moenie te veel sweets eet nie, want jy gaan vet raak. Maats, ouers en onderwysers. As julle van hierdie video hou, like en subscribe by hierdie kanaal Vrugbare Grond. Dit is toetstyd. My naam is James. Ek gaan kyk wat julle alles geleer het. Is hierdie slaai gesond of ongesond? Julle is reg. Dit is gesond. Voordat ek die volgende vraag vra, wil ek eers vir julle hierdie gediggie leer. Lekkers, lekkers, so soet. Dit sit so baie suiker in my bloed. Te veel lekkers maak jou vet en jou tande vrot wat jy het. Suiker is baie ongesond. Dit maak jou vet en rond. So, is lekker goed en soet goed gesond of ongesond? Dit is ongesond. Ons mag daarvan eet in matigheid, maar te veel lekkers en suiker is baie sleg vir ons gesondheid.